Ek het nou gehoor dat julle vinnig gesê dat julle 11 dae terug eers mekaar ontmoet het en begin het met die produksie. Is dit reg so, nê? Hoe werk die julle proses om so 'n produksie aan mekaar te sit? Want ek dink dis altyd mense sal dink julle ken mekaar al jare lank vir alles. Mense kyk na chemistry op die verhoog en al sulke goed. So vertel net kortliks vinnig. Ek weet dis nou nie van 11 dae wat julle mekaar ontmoet het en geskryf is en alles nie. Hoe werk die proses? Okay, die tekst word geskryf. Jy sê hallo. En dan ons het ons tekste gekry voor die tyd ja. En ons het ons woorde geleer voor die tyd. Ek het probeer om te leer, maar het maar 'n bietjie gesukkel. Ja, so ons het daar aangekom en het by dit deurgelees en toe begin ons werk. Ja, en dit is baie lekker. Ek bedoel, Elma is ongelooflik oop en as jy nie met 'n aktrise of 'n akteur werk wat oop is nie, then it's gonna dan kort jy 4 weke, maar... En Armand werk daarom hard, so ja, so... Dit gaan eigenlijk goed, dit is baie lekker. Ja. Nie meer tyd nodig, eindelijk nie. Ja. En dan wil ek ook, vir my vat het gewoonlik 3 weke om net 1 liedjie te leer en jylle het die hele tekst in 11 dae. Maar as mens hierdie story van Glenda lees, dan sien jy sy het bekend gestaan as die snake danser en sy het een lyslang gehad met die naam van Oupa. Ja. Nou, allemaal wil weet of Oupa sy appearance maak in hierdie produksie. Julle sal moet kom kyk en sien. Daar is 'n slang. Komende van Armand. Okay, baie dankie. Maar baie belangrik is dat ek nie die rol van Glenda vertolk nie. So ek trek nie my klere uit nie. Ag nee. Ons okay, cool.